Ja, God het ons nie geroep om kerkstoele warm te sit nie. God het ons nie geroep om in 'n gebou bymekaar te kom en dit is nou al wat gebeur het. Ons kom Sondag vir Sondag kom ons in 'n gebou bymekaar en dan gebeur daar verder niks nie. Dit is nie die evangelie nie, dis nie Christendom nie. Ons het 'n kultuur, ons noem dit die kultuur van Christendom. Daai kultuur vind ons in die Handelingeboek, veral in Handelinge 19. Dit is baie belangrik. Jy kan kyk maar, Paulus het na die struktuurkerk toe gegaan, hy het na die sinagoge toe gegaan. En toe hy die evangelie van die koninkryk, wat is die koninkryk? Dis God se heerskappy in ons, wat nou deur ons werk. Waar in die kerk? Nee, dit moet in die markpleine daar buitekant. Daar moet dit werk, want dit is waar ek en jy ons lig laat skyn. Maar ons word toegerus daar waar ek en jy by mekaar kom in die gebou. Is daar apostels, profete, evangeliste, leraars, herders wat ons toerus vir die werk van die evangelie. Dan sê hy verder daar, totdat ons almal gekom het, nie net ek of nie net jy nie, nee, totdat ons almal gekom het, tot die volle gestalte, die volle grootte van Christus. En dit kan ons net doen, wanneer ons buite in die veld is, in die markpleine, en daar die sondaars gaan haal. Dis baie belangrik. Moenie vir die teoloog probeer preek nie. Gaan preek vir die ongelowige en die sondaars daar buitekant. Dan kyk jy hoe werk God deur jou. Dan sien jy deur jou hande wat se wonderwerke doen God. Tot volgende keer.